Jy is in die huis van die Here, in die teenwoordigheid van God. Daar is geen ander plek vanochtend wat beter is als om in die huis van die Here te wees nie. Nie net in hierdie huis nie, in die huis van die Here, reg rondom die wereld. Waar allemaal vanochtend saamkom en ons God loof en prijs vir wie hy is. Niet voor wat hij voor ons kan doen nie, maar voor wie hij is. Wie hij is in mij en jouw leven. Die ander goed komt vanzelf. Soek eerst die koninkrijk van God, sy gerechtigheid en my vast, hy sal gee die begeertes van jou hart. Amen. Waar staan dit? Matteus 6:33. Leer om, vat om, skryf om neer in jou hart. Soek eerst die koninkrijk van God en sy gerechtigheid. En hy sal gee die desires van jou hart. Saam met dit. Ek en jy die desire, Gods desire is om jou te gee die beste. Wie wil vanochtend die beste hê? Amen. Die beste vanochtend is God in jou leven. Die Heilige Geest in jou hart. Om jou te lei in waarheid. Zodat je kan vrij wees, ek en jy kan vrij wees vanochtend. En ek het vanochtend vir die leierskap gevra wat daar saam ons gebid het, wat is vandag? Wat is speciaal vandag vir jou en my? Wat is het speciale dag is het vandag? Ek het ek nie gehoor nie? Pinkster. Die uitstorting van die Heilige Gees. En ek wil vanochtend vir jou sê, ek het die preek voorbereid en ek gaan hom doen, maar ek gaan eers twee verse lees om ons net recht te kry vir wat die woord wat die Heer vir my gegee het. En hierdie Pinksterdag moet een speciale dag vir my en jou wees in ons levens. Amen? Want ek en jy kan nie sonder die Gees van God leven nie. As die Gees van God nie in my en jou is nie, is ons dood. Dan is ons deel van die wereld. Ons kan nie die lig ervaar nie, ons kan die goedheid van God ervaar nie, ons kan niks sien nie, ons is blind. Ons lewe in die duisternis. Want die Heilige Gees bring die lig van God in my en jou. Amen. Sodat ek en jy die waarheid kan sien en die waarheid kan praat. En hy kom en hy paar plekke, as ek net vanaf kan gaan, toe Jesus gesterf het, het hy die Heer het om wakker gemaakt of levendig gemaakt, wat jy ook al dit noem, op die derde dag, en Maria het soontoe gekom, en ek het laatst gepreek, en sy het gehardop en gesê, maar weet my, Jesus gesteel. Hulle het nie die principe verstaan, wat die Heer Jesus altyd vir hulle vertel het nie, en sy het omgedraai, en sy het Jesus gesien, en sy was opgewonde. En Jesus het gesê, moet nie aan my vat nie, want ek moet dan my vader toe gaan. Want jy sien, wanneer een mens aan hom gevat het, was hy onrein. Ek kon nie in die hemel ingaan nie. Amen. Dit is ook om Jesus van gesê, moet nie aan my vat nie, want ek moet gaan skoon na my vader. Want ek kan geen sonde voor God wees nie. En Jesus het opgevaar, en hy het neergedaal, en hy het hoeveel dae saam sy disciples geloop. 40 dae het hy saam sy disciples geloop. En hy kom in Handeling 1 vers 9. Ons kan, hy is nie daar op nie, maar ons kan, jy kan hom gaan opsit. Handeling 1 vers 9. En hy beskryf het vir ons, hy sê, en toe hulle nog stip na die hemel kyk, terwyl hy weggaan, staat daar twee manne in wit klere by hulle. Wat sê, Galileërs manne, waarom staan julle en kyk na die hemel? Met een vraagteken. Hulle vraag vir hulle, hoekom staar julle na die hemel? En hoor wat antwoord hulle. Hierdie Jesus wat van julle opgeneem is in die hemel, sal net so kom soos julle hom na die hemel sien, wegvaar het. Met andere, hy sal terugkom, soos jy hom gesien het, gaan hy weer terugkom, na my en jou toe. Amen?
om my en jou te kom haal. Net soos julle hom gesien het opvaar, so gaan julle hom sien terugkeer om my en jou te kom haal. En hy sê vir die disippels, gaan wag in die binnenkamer. Gaan wag daar tot julle gedoop word met wat? Met die Heilige Gees. Kom ons gaan kyk na Handeling 2. En hy is hier so van vers 1 en 4. 1 tot 4. En toe die dag, is ons daar? En toe die dag van die Pentekostfees aangebreek het, was hulle allemaal eendragtig by mekaar. Allemaal het saamgestem. Allemaal was ingebid. Allemaal het met de verwachting gestaan. Allemaal was opgewonde. Ons is opgewonde wat die Heere Jesus vir ons gaan gee. Hy het vir ons gesê, gaan wag in hierdie binnenkamer, dat is iets wat ek vir julle wil gee. En allemaal was opgewonde en allemaal was saamgestem. En allemaal, geloof my, vir die tyd wat hulle daar was, was hulle in aanbidding en hulle het met de verwachting in hulle hart gesit en sê, wat gaan hy vir ons gee? Want hy het vir hulle gesê, wag tot julle ontvang die kracht uit die hemel, die Heilige Gees. Eendragtig by mekaar, vers 2. En daar kom skielik uit die hemel een geluid, soos die van een geweldige rukwind. So moenie verbaas wees, as die ou langs jou is, en nie even skielik val hy van sy stoel af nie. Want jy sien, die Holy Spirit kom op verskeie maniere, en hy kom vol my en jou. Amen. Partij is sagies en hy gaan sit en hy ander moet hy bykie harder wakker maak, want hy ontslaap partij keer, hy moet ons bykie meer skok gee, laat ons besef, oké, okay, iets het nou met my gebeur, is dalk my vrou wat my geslaat het, dan sê jy nie, maar dit is die Heilige Gees wat jou gevul het, amen, is net een grapje hoor. En hy sê, en daar kom skielik uit die hemel een geluid soos van een geweldige rukwind, en dit het die hele huis gevul waar hulle gesit het. So wanneer die Gees van God opdaag, vul dit die hele huis. Elkeen ervaar hom. Elkeen het hom ervaar in hierdie boventrek. Hulle het hom ervaar sy heerlikheid, die goedheid, die skoonheid, die reinheid, wat ook al jy noem, het hulle ervaar toe die Heilige Gees opdag. Hulle het een gevoel, voel so verlig, ek voel so verlos, ek voel so opgewonde, ek voel so krachtvol. Want jy sien, wanneer jy die Heilige Gees ontvang, ontvang jy die kracht van God die Vader. Amen. En toe het hulle in tonge gepraat en daar was vuur om hulle koppe en alle goed gewees. En dis die dag, een paar 2000 en something jaar terug, wat het gebeur het met die disciples. En dit gebeur vandag nog met my en jou, wanneer ons hart vir die Heere gee, en sê, Heere, weet jy wat, ons is nie net tevrede met ons hart vir jou gee, en een kind van jou, ons wil deel wees van die Heilige Gees, om ons te kom, in ons te kom woon, en ons te kan oorloop van sy goedheid, sy heerlijkheid en sy kracht. Wanneer jy begint oorloop van die Heilige Gees, dan werk jy in die kracht van die Holy Spirit. Dan begin die goed gebeur, en jy leg jou hande op hulle, en hulle word gezond, as gevolg van die kracht van die Heilige Gees. Jy sien, is een ding om die Heere Jesus aan te neem, en is ander ding om gevuld te word, met die kracht van die Heilige Gees. Want die disciples het die Heere aangeneem, hulle Heere gevolg, hulle het al hierdie goed gedoen, maar Jesus het hulle opdracht gegee, en gesê, gaan sit in die binnenkamer, en wag met die vulling van die Heilige Gees, zodat jy hulle kracht kan ontvang. Jy sien, Jesus het ook niks gedoen in sy 33 jaar, toe hy op die aarde gaan, tot hy met die Heilige Gees gevul is, en toe begin sy bediening, en hy kon sy handen op siekes lê en hy kon gezond word. Anders het hy ook net die hele tijd geleer van die woord van God. Hy het al hierdie goed geleer, maar hy was deel van God, en in die begin was God, die Vader, God, die Seun, en God, die Heilige Gees. Maar die dag toe hy die Heilige Gees ontvang het, toe hy die water uitkom, en God met die stem gesê, dis my Seun, in wie ek behaag het, en hy het gesien, soos die duif van die Heilige Gees op hom neerdaal, het hy kracht ontvang uit die hemel uit.
En toen hij die kracht ontvang het, het hy begin die werk van die Heere Jesus van God doen, om uit te gaan en sy hande op siekes te lê en hulle gezond te kan maak. En het is ook om hy kon gaan het, en na wie toe te gegaan en gesê, wat doet as? En gesê, staan op, Lazarus. En dat is één ding, en baie mense maak grappe oor het, maar ek glo het my hele hart. Ek dink as die Here nie Lazarus gesê het nie, hy sê Lazarus staan op, en hy het net gesê staan op en die hele begrafplaas opgestaan. Want soveel kracht het God in hom. Amen. Hy moet specifiek wees om vir Lazarus te sê, Lazarus staan op. Anders het allemaal wat dood was, het met die kracht van God, het uit opgestaan uit die graftijd. Soveel kracht is daar in die Heilige Gees. Dit is Godse kracht. Hij sê diezelfde kracht wat Jesus uit die dood het opgewek het, is in jou. Die woord van die Heer sê dit. Glo ons dit vanochtend. En ek wil hierdie goed specifiek in my jou sit, voor ek by my preek gaan kom. Ons gaan vandag lekker preek. Ons gaan saam preek. Ons gaan hierdie waters, gaan hierdie storms gaan. Ons gaan hierdie goed wat ons terughou van die heerlijkheid van God, gaan ons vanochtend deurgaan. Amen. Ons gaan nie meer skibreek lei nie. Ons gaan nie meer arm en darm wees nie. Ons gaan die geseendes, die gesalfdes van God wees. Amen. Halleluja. Is drie of vier wat gesê het, amen, wat het ontvat, wat het vang vanochtend. As jy dit nie vat vanochtend nie, as jy het nie snap vanochtend nie, gaan jy verloor. Die Heere sê, ek is hier vandag om jou te los te maak van dit wat jou vasthou en terughou van die heerlijkheid van God. Amen. Baie van ons sit in gevangenis rondom een of ander ding. En die Heere sê, weet jy wat? Ek is hier vanochtend om die kettings te breek. Jesaja 61 sê, I anointed you what? With the Holy Spirit. To do what? To set the captives free. To heal the broken heart. Om die kettings te breek van hulle wat gevangenis is. En dit is wat God vanochtend vir my en jou wil doen. Hy wil my en jou vry maak van dit wat my en jou terughou. Want jy sien, Satan, sy werk is om my en jou terug te hou. Is om my en jou in depressie te laat bly. Is om my en jou te laat twyfel. Is om my en jou een wig tussen jou en mense in te slaan. Jy sien, wanneer hy dit doen, dan doen hy sy werk. Maar Jesus het gesê, ek het gekom, sodat jy wat kan hê. Lewe in wat? In oorvloed. Mense, lewe in oorvloed beteken nothing missing, nothing lacking, nothing broken. Nothing missing, nothing lacking, nothing broken. Lewe in oorvloed beteken nothing missing, nothing lacking, nothing broken. So as jy een van die drie goed het, het jy nie lewe in oorvloed nie. Dan kom die duivel en hy steel nog steeds by my en jou. En is tyd dat ek en jy sê, maar enough is enough. Jy sien, ons kom en sê, maar die pastoor moet vir my bid. Weet jy wat, die Holy Spirit is in jou. Hoekom het jy die pastoor nodig? Hy kan saam met jou bid. Yes, jou broer kan saam met jou bid. Maar die Heere sê vir die ouwe bid by die waterval, ach, by die waterle, Baptista. Hy sê vir hom, hoekom le hy so? Hoe lang het hy gele? 38 jaar. Le hy dan, hy sê, hoekom le jy hy so? Hier sê hy dat specifiek na hom gesê, hoekom le jy hier so? En hy sê, maar ek het niemand om my in te tel nie. En dis waar ek en jy betek hier sit, maar ek het niemand om my die pad te wees nie. You've got the Holy Spirit. Amen. You've got the Holy Spirit. Jy die woord van God. En Jesus sê vir hom, staan op man. Staan op. Vat jou bed en gaan en beweeg. Jy het nie nodig om hier te le nie. Jy is vry. Jy is genees. Met dit in gedachte wil ek vanochtend begin my preek en ek wil begin met om te sê, wat hou jou en my terug? In wat omstandighede bevind jy jou en my vandag onszelf in? Wat hou ons terug? Wat breek ons gemoed? Wat trek ons af? Wat maak jou moedeloos? Die Heere sê, ek is.
Ek is die groot ek is. Hij sê ek is, nie ek nie die Here sê. Hy is die groot hy is. Alles is moontlik by hom. Sê dit bietjie, alles is moontlik by God. Ek hoor niks, alles is moontlik by God. Jy sien, ons sê nie die woord van God nie, want weet wat beweeg die engele en God en die kracht van God? Die woord van God. Dit is wat dit in werking sê, dit is wat kracht bring. Die woord van God is die kracht van God gespreek in mense lewe in. Dit wat jy spreek, dit sal gebeur. Die Here sê, dit wat ek jou hoor sê, dit sal met jou gebeur. Amen? Dit is wat die woord sê, nie ek nie. Hy sê, dit wat ek jou hoor sê, dit sal met jou gebeur. So as jy begin positief spreek, gaan die dinge begin gebeur in jou lewe. Dinge gaan begin gebeur in my en jou lewe. Omstandighede gebeur. Ons is in 'n wêreld, ongelukkig, waar die duivel in beheer is. Amen? Hierdie wêreld behoort aan die duivel, weet julle dit? Ons arme en Eva het vir Satan gegee, want God het vir ons gegee in die begin, en hy gaan vinnig daardeur gaan, en hy sê vir arme en Eva, hierso is die tyd van Eden, hy sê, ek gee dit vir julle, bewerk julle, is in beheer van dit. Wees rustig, kuier in die aand saam met my. God sê in die aand, kom kuier julle saam met my, en ek loop saam met julle in die koel windjie, en ons gesels oor al hierdie mooi goed. En Adam en Eva gaan hulle mos het op, en hulle gee dit vir Satan. Hulle gee die heerskappy, want God sê, gee julle die heerskappy om te heers, en hulle gee die heerskappy weg aan Satan. So Satan is hier, van hier die aarde is zijn beheer. Maar weet je wat? Sê vir jou langsjou, ek is nie van hier die wereld nie. Ek is in hier die wereld, ek is in hier die gemors wereld, maar ek is nie van hier die wereld nie. Ek is van God, amen? Ek het oorwinning oor hier die wereld, amen? Niks kan my onderkry nie. Halleluja, ek het die woord van God, wat hierdie goed met my vasthou, ek kan hulle breek met die woord van die Heer Jesus. Ek het die Heilige Gees, die kracht van God in my, en so wat ek sê, sal gebeur met my. Ek sal lewe, en ek sal nie sterwe nie. Amen? Kom ons gaan aan, anders gaan ek te lang preek. Jesaja 43. Jesaja 43 van vers 1 tot 5. Hoor hierdie ding wat in ons levens gebeur. Fokus of jy deel is van hierdie situasie. Maar nou, so sê die Here, jou skepper, o Jakob, en jou formeerder, o Israel, wees nie bevrees nie. Wees nie bevrees nie, Koos, wees nie bevrees nie. God praat met jou, daar waar hy die naam Jakob insit, sit jou eie naam in. Wees nie bevrees nie, want hoeveel van ons het vrees in ons leven in hierdie tyd? Kom aan, ons is nou nie allemaal engelkies nie. Ons het vrees in ons levens, amen? Gedinge gebeur in mense leven en jy begin twyfel. Twyfel is gelykstaande aan vrees. Ons begint vrees oor sekere goed in ons levens. As die dokter vir ons sê, wow, maar ek sien iets, dan skrik ons al klaar ons oor een mik en ons dink aan die ergste ding wat met ons kan gebeur. Amen? Of is het net ek? Amen. Wees nie bevrees nie, want ek het jou verlos. Die Here het die prijs betaal op die kruis van Golgotha. Hy sê, want ek het jou verlos van die omstandighede. Ek het jou by jou naam geroep, jy is myne. Hoor hoe mooi praat God hier so met jou. Nie met Jakob nie, hy praat met Koos vanoggend. Hy sê, ek het Koos, ek het jou by jou naam geroep. Dis nie jou ma wat jou naam gegee het nie, nog voor die grondlegging van die aarde, het ek al jou by jou naam geroep. Uit die woord van die Here, het ek jou by jou naam geroep. Begin die Heere vrou, kom met my naam Koos gegee, ek wil eindelijk een ander naam gehad het. Maar Koos is doen vir my.
Ik zeg, mijn naam is niet Koos, het is Jacobus. Jacobus in die Bijbel is een awesome naam. Is mijn ma wat mij zo'n nieuw naam gegeet. Bij jouw naamgroep, jij is mijne. Als jij door die waters gaan, is ek bij jou en door die riviere. Wat zei hy so? Wanneer door die water gaan, door die moeilijke tye, en die riviere, en het gooi jou deen en weer, en jy weet niet wat of jy kom of gaan nie, en dit raak vir jou rarig ondraaglik, die Heere sê, ek is by jou. Roep my net aan. Roep net my naam, en ek is daar. Voordat sê hy, jy is myne. Hoekom sê hy, jy is myne? Hy sê, wanneer jy door die moeilike omstandighede gaan, wanneer jy door die diep waters gaan, wanneer jy weet nie wat ek kan doen, het voel of jy verdrink, roep my net aan. Roep net Heere, en Heere sê, ek is hier by jou. Ek trek jou uit, ek tel jou op, ek haal jou uit, ek druk jou teen my bors vas, ek maak die storm stil, ek laat my dink, toe die disciples op die, in die boot was, en die storm het gekom, en Jesus het geleen slaap, allemaal was vreesbevangen, allemaal het gewaarie, allemaal het gepanik, en hulle maak Jesus wakker, en hulle sê, en hy sê, waarvoor panik julle? Hoekom is julle so bang? En Jesus sê, stil is die storm, en die storm was stil. En sien die Heere kom vandag en hy sê, ek wil die storm stil maak in jou leven, maar jy moet die storm van my gee, so dit kom stil kan maak. Moenie jy die storm veg nie. Moenie jy die omstandighede veg nie. Want jy sien ons mond veg verkeerd. Ons mond veg nie met die woord van die Heere nie, dit veg met ons gedagtes, wat in ons gedagtes is. En wat in jou gedagtes is, als je kwaad is, is niet die woord van die Heere nie. Dit is die laatste ding. Maar die Heere kom en hy sê, weet je wat, wanneer die Heere in die moeilike tyd gaan, en hierdie goed voel het of jy ondergaan, roep mij aan. Roep mij aan. En ek sal jou uitlig uit die waters en die riviere. Hulle is oor wat sê, hulle sal jou nie oorstroom nie, met ander hulle sal jou nie oorvat nie, jy sal nie onder die water gaan nie. Als jy die vier gaan, sal jou skoene nie skroei nie. Sal jy nie skroei nie. Met andere, as jy die vier stap, weet al nabij een vier gestaan wat baie warm is, dan skroei jou ooghare, so warm is dit. Het jy al gesien? Nee, as jy al gaan jy die vier, sal dit nie skroei nie. Ek beskerm jou. En Heere, kom hier met iets speciaal vir my en vir jou, in ons hart kan oortuig, al gaan jy door watte omstandighede, hy is in beheer. Al wat ek en jy moet doen, is sê, Heere, is ek. Hierdie goed kan ek nie hanteer nie, maar jy kan het, ek gee dit vir jou. Ek sit my geloof in jou. Ek sit my vertrouwen in jou. En die vlam sal jou nie brand nie, want ek is die Heere, jou God, die Heilige van Israel, jou Heiland. Ek het jou uit Egypte uit as losprys vir jou Kus en Siba in jou plek. Omdat jy kostelik is in my oë, hoog geag is, en ek jou lief het, daarom gee ek die mense in jou plek en volke vir jou lewe. Die Heere kom en hy sê, weet jy wat, niks sal jou kan wegvat van die liefde van God nie. Niks sal jou uit my hande uit kan trek nie. En ons sit van baie keer in een plek wat nie lekker is nie. Maar ons roep nie na die Heere nie. Ons roep na mense met titels, met grade, in plaas van ons Heere. Jesus was een carpenter, een strijdvoort carpenter, maar sy hart was puur. In plaas van om na mense te kyk en mense te vra en mense, sê net, Heere, weet jy wat,
gaan deur 'n baie moeilike tyd in my lewe. Ek het radig nodig dat jy hierdie storm stil maak. Hierdie vlamme is te warm vir my, Here. Die omstandighede is te veel vir my. En hierdie boodskap pas so baie mooi aan met die uitstorting van die Heilige Gees. Dit is as jy deur hierdie moeilike tyd gaan, wil ek vanoggend jou net weer kom sê, jy het my krag. Jy het my ondersteuning. Jy het my Gees. Spreek en dit sal gebeur. Ons spreek nie die woord van die Here nie. Dis hoekom ons in hierdie omstandighede sit. Baie keer hoor mense as mense in omstandighede sit, jy spreek al die negatieve goed aan in plaas van om te sê die Here sê ek het vir jou weggemaak in die woestyn. Ek het vir jou weggemaak in die woestyn. Ek het die Rooi See vir jou oopgekloof. Ek het die leeu se bek vir jou toegebind. Ek het jou uit Egypte uit weggevat en jou vrygemaak. En so kan ons aangaan wat die Here vir ons gedoen het in die Bybelse tyd. Jy sien, ek sê ons, want hulle is deel van ons. Dis Godse wonderwerke wat daar gebeur het, nog steeds dagliks gebeur rondom ons, wat een getuienis vir my en jou moet wees, sodat ons kan verstaan, dis dieselfde God, daai tyd en nou. Hy is nog steeds in beheer van ons lewens. Hy is nog steeds daar. Hy sê, roep my aan. Jy sien, hoekom kry ons nie goed nie? Want die Here sê, wees meer spesifiek. Moet nie vaag wees nie. As iets jy in 'n moeilike situasie is, spreek die situasie aan, sodat jy kan vry word uit die situasie. 'n simpel voorbeeld, as jy miskien, kom ons vat, 'n bloeddruk, hoe bloeddruk het, maar jy sê, Here, ek voel nie gezond nie, en ek bid vir my, spreek die bloeddruk aan, sê, Here, kom teen hierdie bloeddruk in Jesus naam, Here, ek kom bestraf dit, Here, dit is nie van die elf nie, dankie Here, dat jy my gezond maak, ek vat het nou in die naam van Jesus, en ek garanteer jou dit, as jy dit glo met jou hele hart, is jy gezond, want dis die krag van God, wat die bloeddruk wegvat, want God wil my en jou gezond hê, sodat ek en jy die werk van hom kan voluit doen. As jy nie gezond is nie, dan is jy nie lus om seker goed te doen nie, maar God sê, weet jy wat, ek wil vanoggend jou heeltemal genees, daar waar jy deur die waters gaan, daar waar jy deur die vuur gaan, daar waar jy die moeilike tyd gaan, ek is met jou, ek is by jou, al wat jy moet doen is steek jou hand uit, sodat jy kan uittrek. Romeine, Romeine 8 vers 31. Hy sê, wat sal ons dan van hierdie dinge sê? As God vir ons is, wie kan teen ons wees? Wat sal ons van hierdie dinge, ek denk jy moet om Engels lees, Pastor Susan. Wat sal ons dan van hierdie dinge sê? As God vir my is, wie kan teen my wees? Die omstandighede, God is vir my, God het hierdie droom oor my, God sien hierdie groot goed oor my, nou kan die duivel sulke planne teen my hê? As God vir my is, wie kan teen my wees? Wie kan staande bly teen God? Amen. What then shall we say to all this? If God is for us, who can be against us? Who can be our foe if God is on our side? Psalm 118, vers 6. En ek wil iemand vir jou langs jou kyk en sê dit achter my aan. Kyk vir jou langs jou, moet nie skaam wees nie, kyk staan, draai so, draai hierdie ding, kom ons manifesteer hierdie vers vanoggend, kom ons spreek om vanoggend oor ons lewens,
Kom mensen, kom ons werk saam. Jy wil vanochtend vrijheid krijgen. Ons wil vanochtend, wie God is vir my, wie kan teen my wees, omstandighede verander vanochtend in die naam van Jesus. So kyk vir mekaar, kyk vir mekaar, kyk vir mekaar. As jy iemand het wat siek is, kyk vir iemand en sê, as God vir my is, wie kan teen ons wees. Ek spreek geneesing vanochtend in Jesus naam. Ek dank die Here dat ons weet, as jy vir my is, wie kan teen my wees. Ons kom in elke teen, in elke situasie vanochtend in die naam van Jesus. Here, ons verklaar victory in jou naam vanochtend, Vader. Dank je dat je ons verlost van hierdie ziekte, in hierdie geval in Jesus naam. Here, ons trek vanochtend victory af vanochtend in ons levens. Want Here, U is ons victory, U is ons banner, U is vanochtend, Here, die een wat ons vry maak in Jesus naam. Psalm 181, die Here is vir my, sê vir jou langs jou, kyk om in sy oë, kyk om in sy oë, die Here is vir my, die Here is vir my, ek sal nie vrees nie, ek sal nie vrees nie, die Here is vir my, ek sal nie vrees nie. Wat kan een mens mij doen? Wat kan een mens mij doen? Wie kan tegen mij opstaan? Wie kan tegen mij dingen spreken als God voor mij is? Kom aan mensen, spreek hierdie goed vanochtend. Kom ons krijg victory vanochtend in ons levens. Mensen spreken ons dood, mensen praat ons dood. Die Satan kom om te slagen, te steel en te verwoes. Johannes 10 vers 10 kom, hy sê, die duivel het gekom om te steel, te slagen en te verwoes. Maar God, Jezus het gekom zodat jij victory kan hê. Als God voor mij is, wie kan tegen mij wees? Die Heer is voor mij als mijn helper. So zal ik dan neersien op die wat mij haat. So het jy oorwinning oor Satan wat jou haat. Wie haat jou? Satan haat jou. Sê vir jou langs jou, Satan haat jou. Maar ek het vir jou goeie nuus. Jesus is lief vir my en hy is my helper. Amen. Het jy vir iemand dit gesê? Het jy dit vir iemand gesê? Het jy dit gesê, die Here is vir my? Ek sal nie vrees nie. I won't be afraid. Wat is vrees in Engels? I will not fear. Ek sal nie vrees nie. Al gaan ek daar in een dag van doodskaduwee, al gaan ek door diep dinge, ongemakkelijke goed in mijn leven, ek sal nie vrees nie, al spreek iemand negativiteit, of die dokter sê negativiteit tegen my, ek sal nie vrees nie, want God is vir my, hy is met my, hy is my helper, hy is my geneesheer, hy is die een wat my kan uithaal uit omstandighede, hy is die een wat my vry kan maak, hy is die een wat die storm stil maak. Halleluja. Want wat kan een mens tegen mij doen? Al praat elke tong tegen mij. Kom ons en ons kanselleer het in die naam van Jesus. Here, ek hoor nie wat mensen sê, ek hoor nie wat U sê. Vader, U het my vrygemaak met die bloed van die lam. Ek is vrygekoop door die bloed van Jesus. Amen. Elke woord wat mensen tegen mij sê, ek kanselleer het uit in die naam van Jesus. I am blessed. Sê vir jou langs jou, I am blessed. I am a child of God. I am blessed. I am blessed. Ek is die uitverkoring van God. Mijn naam is geskryf in die boek van die lewe. Amen. Halleluja. Die Heer is vir my as my helper. Hierdie is een krachtige stukkie uit hierdie vers uit. Die Heer is vir my as my helper. Wie kan tegen God staan? Niemand. Niks. Dat is nie omstandighede, wat kan tegen God staan nie. Mense, kom ons vat hierdie vers, en ons maak het deel van ons levens. Psalm wat? 118 vers? 7. Kom ons kry dit in ons hart. As die Here vir my is, wie kan tegen my wees? Het maak nie saak of jy hom helemaal ken, of op die manier sê nie. Hy is my helper. Elke tong wat tegen my spreek, kanselleer ek, Here, in die naam van Jesus. Want U is vir my. Ek het vryheid, ek het oorwinning in die naam van Jesus. Jy sien, as ons dit nie sê nie, as ons dit nie glo nie, as ons dit nie deel maak van ons lewens nie, as ons dit nie vat nie, dan gaan ons maar in hierdie gat sit en ons gaan huil. Ons gaan soos die man vir 37, 38 jaar langs die bad sit en hy gaan nie geroer word en hy kan nie ingaan nie, want ek is gestrem. Ons is baie keer gestrem, geestelik gestrem.
Ons sit in situaties, ons het die woord van die Here. God het het klaar oorwin, maar ons wil het niet spreken, nie, ons wil het niet sê nie. Ek is meer as oorwinnaar in Jesus naam. Dis tyd dat ek en jy vat die woord van die Here en het in ons hart maak, deel van ons hart. En het spreek en het glo. Amen. Ons sit in storms, in omstandighede, en ons is happy met dit. Maar dit is deel van die wereld. Pastoor Koos, maar dit is deel van die wereld, dit is deel van die systeem. Allemaal sukkel, allemaal gaan deur moeilike tye. Ons is nie allemaal nie. Ons is die uitverkorenes. My naam is geskryf in die boek van die lewe. I'm the blessed, I'm blessed, I'm blessed. I'm blessed to be a blessing. Amen. Sê vir jou langs, I'm blessed to be a blessing. Hallelujah. Ek is nie deel van allemaal nie. Ek is deel van die koninkryk van God. I'm blessed. Yes. I'm blessed. So kom ons staan bietjie.